Geliefdes, môre, skuis vir die tegniese onderbreking. Iets het ergens die krag uitgeskop en nou is die rekenaar se kop deur mekaar. Daarmee gaan ek net sê daar's een of twee goedjies wat nie gaan wees nie. Het almal 'n blaadjie by die rand. Daarom min of meer vir geval die woorde nie op die bord kan verskyn nie, maar jy het die woorde op die blaadjie. Ek wil maar net herinner, ek het die vryheid om nie 'n masker te dra nie. Maar ons wil vra dat u asseblief die COVID-maatreëls nakom. Selfs met die sang, ons sing deur dit, ons gemeente het geleer mens kan. En ek wil maar net vra dat u dit sal handhaaf asseblief. En u ken die reëlings vir na die tyd. Liewe vriende, nou moet ek net bieg, ek het nog nie 'n blaadjie gekry nie. Toe maar reis op pad. Esther, dit maak dit altyd interessant. En ek weet, Hein sou nou net so 'n skalkse glimlag gegee het. Geliefdes, die begrafnisbrief, ek lees net. Dit is my dankbaarheid dat ons terugkyk op 'n lewe wat vir ons geleen is vir 76 jaar. Iemand so spesiaal soos Hein, wat ons lewens met sy vreugde, vriendelikheid en liefde opgehelder het. Sy heengaan is vir ons 'n geweldige en gevoelige verlies, maar die mooie herinneringe sal bly bestaan. Ons is vandag hartseer oor sy afsterwe en sy plek is leeg, maar ons weet hy is veilig by ons hemelse Vader. Ons gaan hom so baie mis, maar sal hom altyd met liefde onthou. Liefdes, voordat ons met die diensgedeelte begin, elkeen het 'n eie onthou van Hein Badenhorst. Esther, 'n liefdevolle man, eggenoot, iemand met wie jy dinge kon deel, wat jou frustreer het baie keer, maar wat ook baie lief was vir julle en vir julle gesorg het. Wat die kinders betref, 'n goeie pa wat erg omgegee het vir jong mense en kinders. Vir oupa Hein gaan die kleinkinders mis. Dan wat die familie betref, broers Swaars familie. Julle weet wat 'n vriend hy was, wat 'n godsman hy was ook aan die gemeente. Hy was 'n saambind faktor gewees vir menige situasies en waar hy dinge kon hanteer. Wat die gemeente betref, sy toewyding gaan ons mis. Sy geloof gaan ons mis. En dan wat betref myself by die Bybelstudie, ek is nie seker of mense dit gaan mis nie, maar die skerp vrae wat ek baie mooi moes dink baie keer en opmerkings wat hy gemaak het, insig deur die gees wat hy ook gehad het. By die skole gaan hy gemis word as 'n onderwyser, by die rugby, allerhande geleenthede waar hy sy stempel afgedruk het as mens. Hy was altyd loyaal en hy mag ek dit sê en ek dink ek het die kinders en Esther se goedkeuring as hy vandag sou moes sê, sy nog steeds by die roeispan gestaan het, al was dit Saterdag anders, want hy is loyaal aan dit waarin hy glo, en dit kan ons van hom onthou, en as voorbeeld neem. Ons ken 'n hulpvaardige man, en ons het 'n lekker wynkie saam gedrink ook, maar hy was 'n mens, omgegee het. En
Ek moet sê, selfs in die hospitaal, toe ek nou vir hom naar probeer opbeer, deur te vertel van al die goeders, toe wys hy van, jy praat te veel. En toe sê ek vir hom, maar ons is mos nou dominees onderwijsers, praat mos maar baie. En toe skit hy sy kop vir daai oomblik, toe sê hy, nee, nie nou nie, maar dis waar. En dan gee hy so grynslag, so skalkse lachie. Ons gaan dit mis. Geliefdes, ons kan allemaal voortborduur op Hein Badenhorst, en ons allemaal het een geheue, een onthou van hom, wat voor ons mooi is. Toch, waar julle moeg, nou moeg is, na hierdie drie maanden, het die Heere die aardse pad met Hein Badenhorst klaargestap. En hy het nie fout gemaakt nie, die Heere maak nie foute nie. En soos in Johannes 14 beloof, het hy hom kom haal en huis toe gevat. En ons gun hom by sy vader wees. Maar ons is vandag hier as familie, vriende, en of ons luister en kyk, ons weet, die Heere wil met ons praat. En Esther hulle het gekies om juist deur een geliefde deel, een van sy geliefde profete, met ons te gesels in hierdie dag. En mag die Heere dit dan ook sien. En kom ons focus dan op dit wat God vir ons vandag wil kom leer. Hemelse Vader, al die grootheid behoort aan u en dit berus by u om hartseer mense weer sterk te maak. Kom Heere, vertroos ons wat nog in hierdie wereld is. Kom troos ons vandag deur u woord en gees. En ons vraag dit alleen in die naam van Jesus ons Heere, die Christus. Amen. Geliefdes, moet nie vrees nie, want die Heere bewys sy genade en vrede aan ons, deur sy gees wat tussen en in sy kinders is. Amen. Die gesin wil dat ons ook saam die Heere dank, dat hy hulle ook dag na dag versorg. En kom ons sing dan lied 464, sy verse soos wat het op die blaadjie is. Klink dit saam. Hoe
Dankie Vader. Dankie dat ons hier dig by u goddelike hart mag kom buig. Vandag vra ons in diepe afhanklikheid van u om hierdie gesin, hierdie familie, vriendekring te troos en te bemoedig. Heilige Gees, hier waar ons as mense 'n laaste aardse eer aan Hein wil bring, weet u beter as onsself hoe onstuimig die gedagtes en emosies is. Kom en vou vir Hester, Andre, Anel, Marius en die gesinne toe in die liefdevolle deernis. Ook elke ou vriend en geliefde wat hom met sy wysheid en liefde vir u nou so gaan mis. Ons bid in die naam van ons Here Jesus vir u seën op ons saamwees. Mag ons hoor wat u deur die woord en gees vandag vir ons wil kom sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, wat Habakuk betref, en dis die profeet vir wie broer Hein so lief was, dit is in 'n tyd wat Israel down and out was, vir die wat nie goeie Afrikaans kan verstaan nie, hulle was platgeslaan. Hulle is weggevoer, maar dit nie omdat die Here nie bevoegd is nie, maar omdat hy hulle moes straf, omdat hulle aanhou sondig het. Dis die situasie. En dan kom Habakuk as profete namens die volk vir wie hy moet probeer om die eina mense te troos. En dan gaan hy na die Here toe en sê hy, Here, daar in vers hoofstuk 1 en 2, Here, hoe lang nog moet ons om hulp roep? Waarom laat u die onreg toe? Waarom laat u die siekte toe? En dan as God antwoord, dan sê hy, dis nog nie die ergste nie. Een erger deel kom, want ek gaan die Assyriërs en die Babyloniërs op jou end gaan ons gebruik om hierdie volk te straf, want hulle wil nie luister as ek met hulle praat nie. En dan kom Habakuk weer terug en sê, maar Here, waarom doen u niks aan hierdie mense nie? Vra en gedagtes wat julle as familie ook gehad het as gesin. Here, hoekom so lank uitgerek? Hoekom hierdie gesukkel? Kom hierdie swaar kry vir Hein. Soos ek sê, ons moeg, het moeg geword. En dan sê Here, ons het gehoor wat van u vertel is en ons is vervul met ontzag. En dan begin hy 'n ander lens opsit. En hy begin kyk na dit wat die Here al gedoen het. En hy het eintlik 'n lofsang in 'n sekere sin wat hy dan ook voordra in hoofstuk 2. En by die begrafnis weet ons dat, al is dit eina, al verstaan ons nie, al het ons nog tog vra, weet ons God is groter as hierdie dag, as ek en jy wat hier sit, as Hein wat nie meer met ons is nie. En dan in hoofstuk 3 gaan hy aan, en dan sê hy op die ou end, maar as hy besef wie God is en hy kyk met 'n lens deur die Heilige Gees na sy Here as profeet, dan kom hy by 'n punt waar hy sê, toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder, my lippe het gebewe, my hele liggaam het lam geword, my bene het aan die ruk gegaan, as hy besef hoe groot God eintlik is. Ons sien dit nie altyd raak in hierdie tye nie. Maar dit laat vir hom lam, as hy besef, God is die een wat in beheer is, en hier is ook vandag. Die boek het begin met, waarom Here, hoe lank nog, waarom doen hy niks nie, waarom kan hy nie gesond word nie? Maar God weet wat hy doen, al verstaan ons dit nie. En daarom los ons dit. Maar juist dan begin Habakuk en hy sit sy nogtans God
lens op. En die deel wat jullie nou so goed ken, waar hy sê, ek sidder en ek wacht vir u om te antwoord. Intussen hier, terwijl jullie moet verder het tree gee, al is die kracht niet daar nie. Dieselfde trant sê hy dan, al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die vingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lever nie, al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nochtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here, my God, geef vir my krag. Hy maak my voete soos die van een ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. En dis een lied waarvoor Hein baie lief was, want hy die nogtans God geken. Ten spuite van die teendeel, van die aardse zwaarkry. Die vyeboom beteken al was nie veldkos nie, was moeilik om te oorleef. Daar is nie druiwe nie, en dis nie net die druiwe as kos nie, maar ook wijn en asyn wat gemaakt is. Hulle kan eers behoorlik kos kook en so meer nie. Die olyfoes, dit was vir kookolie gewees in een sin, maar het was ook vir medicinale doeleindes. Daar is nie medicijne nie, klink bekend. Daar is nie kookolie nie. Die lande lever nie, daar is nie mielies en koring om kos te maak nie. Geen klein vee, dit beteken die alledaagse bokke skape, dit wat ons dageliks gewoond aan is, weg. En die beeskrale wat die vetvee ook was, onder andere. Wat hier gesê word is baie wat een mens soms wonder. Een plek is leeg. Dit voel of daar niks is nie. Ons weet en ons dank God vir Heinse wysheid dat hy voorsien het ook. En vir kinders, familie. Maar al sou hierdie dinge ontbreek, al sou alles wegval, nie net een geliefde persoon nie, maar my alles, dan sê hy, nogtans, ten spuite van, sal ek jubel, vandag miskien met een traan in die oog verseker, in hierdie tyd baie trane, maar hier binne jubel ek, want ek het die Here wat nogtans, vir Hester en die kinders en kleinkinders toevou met sy gees. En dan mag dit wees, en ek glo dit, soos ek vir Hester hulle ken, die Here, my God, hy is nie net ander mense se God nie, dis my God ook. Die Here, my God, gee krag. Al is die moeg, hy gee krag vir vandag. Hy gee krag as die andere krag in goeders trip. Hy maak ons voete weer vaststaan. Al voel ons wankelrig. Al voel ons soos wat Habakuk gevoel het, te besef wie God is. En dan sê hy maar op hoë plekke, daar waar het selfs gevaarlik is, laat hy my veilig woon. Julle het nogtans God, hy het om geken en om gedien. Mag julle dan ook in julle tyd van swaar nou, van seer, ook die nogtans God vashou. Hy hou julle vas in elk geval. Hy sê jou nooit uit sy hand laat uitval nie. Niks ruk ons uit sy hand uit nie. Niks skei ons van sy liefde nie. En mag die nogtans God vir julle in hierdie dag baie pertinent kom vashou. Amen. Hemelse Vader, ons dank u vir die woord en gees wat troos en bemoedig. Baie dankie dat ons kan weet
dat u in hierdie dag by elke hartseer familielid is. Ja, Here, dat u hierdie geliefde kring, vriendekring, familiekring in voor- en in teespoed wil gebruik as 'n instrument om mekaar op die pad te hou, mekaar vast te hou. En mag ons, Here, wanneer ons, soos hy in ons lewens moet neerlê, ook 'n voorbeeld wees van hoe die Christen sy aardse roeping uitleef tot op die einde. Dankie dat u self vir ons op die regte tyd na u Vaderhuis sal bring. Maar intussen lei en gebruik ons tot u eer soos u dit verwag. En Heilige Gees, ons bid weer vir hierdie familie, vir hierdie gesin. Hou hulle styf vas en vou hulle knus toe in u liefde. En ons bid dit in die naam van ons verlosser, ons oudste broer, ons vriend, Jesus. Amen. Geliefdes, op die keersy van die lied wat ons net nou gesing het, is die oorwinningslied. Die nogtans God gee vandag selfs vir ons ook oorwinning. Ons oorwin deur sy krag wat in sy kinders woon. Mag die Here dit vir julle gee. Maar kom ons sing daarvan en ons loof die Here met die oorwinningslied. Ek sien in my gees, want die Heer die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer, hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof en prys om, halleluja, loof en prys om, halleluja. Hy is die rots wat jy regeer. Die Heere is ons westen wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy die vijand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof en prys om, halleluja. Loof en prys om, halleluja. Loof en prys om, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Hef jou hande op na bo, blaas basuine, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Om leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof en prys om, halleluja. Loof en prys om, halleluja. Loof en prys om, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Ons drie enige lewende God, Vader, sal voor julle wees en julle lei. Hy sal naas en tussen julle wees
om julle te vergesel en om mekaar vast te bind. Hy sal achter julle wees vir beskerming en onder julle om julle te dra. Hy sal in julle woon, julle verval, en hy sal oor julle wees en julle met sy rijke seëninge en troos sien. Amen. U kan ons. Dus, gister het hulle gevra dat jou vriend Willie Lewe die bedanking sal kom, ons vra dat hy dit aan nou doen. Ek wil namens die Barnos familie een paar bedankings doen, as jy my sal vergun. In die eerste plek, wat aansluit ook by wat Dominee nou gesê het, sê die Barnos familie alle dank aan ons hemelse Vader, wat vir hy vir 76 jaar vir ons geleen het. Dan wil ons vir ons lieve ma Jessie, baie dankie dat ma vir pa so lief het, en om al die jare so mooi bygestaan het. U is een vrou, een ma en een oma duisend. Dankie ook aan Michael, dat jy daar was toe opa siek geword het, dat jy hom en oma Delmas toegevat het. Ons weet, jou hart was baie seer. Baie dankie ook aan die dokters, dokters Ituraldi en dokter Van Niekerk, as ook die personeel en bestuur, by die Kloof Hospitaal, wat vir Hein so mooi versorg en opgepas het. Ons weet, dat julle alles moontlik gedoen het om gesond te maak, en ook om so gemakkelijk moontlik te laat voel. Baie dankie ook aan almal. Dis nou al ons familie, vriende van Hein, Heinse collega's, oudskoliere, en allemaal wat ons elke dag met soveel liefde en deernis ondersteun het. Elke boodskap, elke gebed en elke oproep het ons as een familie gedra deur hierdie moeilike tyd. Dankie vir elkeen wat ook die moeite gedoen het om van ver af gekom het, om eer aan Hein te kom betoon. Ons waardeer dit uit die diepste van ons harte. Dames en heren, en julle weet, en ek weet, as het nie vir COVID was nie, dan was hierdie kerk te klein vandag. Dankie aan Dominee Dawie Meyer, allemaal by die NG Kerkie Wander, wat vir ma deurentyd bygestaan het, en ook vir allemaal so, wat so behulpzaam was met die reëlings, so dat hierdie diens kon verloop, goed kon verloop. Baie dankie vir Anel, Marius, Celeste, Tinus en Tessa, wat so mooi na my gekyk het, terwyl sy in Pretoria was. Julle was ons basis daar, deur hierdie moeilike tyd. Tessa, baie dankie vir die blomme hier in die kerk, vanmorgen. Celeste, baie dankie ook vir jou hulp om al die reëlings en allemaal deur te gee, en ook vir die skuifie vertoning, wat ons nou nie kon wys nie. Jammer daarvoor. Speciale woord ook aan Anel, baie dankie dat jy ons in hierdie tyd so op datum gehou het en hoe het by die hospitaal gegaan het en vir alles wat jy gedoen het, jy is voor ware raakvatter. Jy weet broers, sisters, is in hierdie tyd wat ons nou van praat, was COVID tyd, was afsonder, ek dink dit was verskriklik vir Hester, hy is ingeboek in die hospitaal, sy kon hom nie besoek nie. En so het Anel dan ook vir haar hierdie diens kon doen, want sy kon ingaan omdat sy gewerk het daar. Kon sy ingaan en sy kon die boodskap kan altyd daarom kan sê, hoe gaan dit moet behaai. So daarvoor sê ons ook vir haar baie dankie. Baie dankie aan MC ook van die bulletin vir die
die stroming wat die, van hierdie dienst moontlik maak, en vir allemaal wat het nie kan bywoon nie, dat hulle manier om dit te sien, hulle is daar bo, ons sê vir julle ook baie dankie. Elkeen van julle wat bygedra het oor die verversings, drinkgoed wat ons na afloop van die dienst, daar by die Evander Golf Club, gaan genuttig, baie dankie vir u en ons waardeer het oprecht. Dan ook sommer terselfde tyd, baie dankie aan die Evander Golf Club, wat hulle faciliteite beskikbaar stel, so die familie en vriende, na afloop van die dienst, daar kan saam een paar verversings geniet. Ons sê ook baie dankie aan Hardes Du Plessis vir die hulde blyk, en aan Afbob vir hulle goeie diens. Dan, broers, sisters, dames en heren, speciale woordkie, een speciale woord van dank van oma Hester, van ma Hester, vir al die kinders, die skoonkinders, kleinkinders, vir die wonderlike manier waarop hulle haar en ook vir pa Hein in hierdie tyd van sy siekte en nou ook met hierdie reëlings bygestaan het. Oma Hester sê vir julle allemaal baie dankie. Dan is daar as ons iemand uitgelaat het, dan vra ons verskoning, ons sê baie dankie vir elkeen wat die bijdrage gelever het. En dan vra die familie en allemaal van ons, kom ons eer Hein sy nagedagtenis, deur alles wat hy, wat ons by hom geleer het, laat ons dit so uitleef dan ook. Dank u. Ek is net gevra om dan vir Willie ook te sê, Willie, baie dankie vir die woorde en dat jy dit hier doen. Dit word regtig waardeer. Ons gee vir, as ek reg is, Hardy die geleentheid om die hulde blyk voort te hou. Goeiemôre vriende. Stil broers. Daar gaan 'n man verby. Hierdie aanhaling van Jan F.E. Silje se gedig Generaal de Wet is maar een van die gedagtes wat by opgekom het na die heengaan van Hein Barnard. Hester, kinders, ek gaan nie baie sê nie, want ek het nou die briewe gelees wat julle geskryf het. En eindelik kan ek nie meer sê nie. Ek wil myself net voorstel. Ek is Hardes Du Plessis en het Hein en Hester en die kinders Andrei, Anel en Marius in 1984 leer ken. Later, en ek noem hulle spesifiek, het ek vir Tinus en Tessa ook leer ken, want hulle was ook maar eindelik deel van die gesin. Eers het ek hulle leer ken as ouers by Hoërskool Secunda, waar ek self 'n onderwyser was. Later was Hester my twee seuns se dagmoeder, en later het Hein my mede-afrigter geword, by die eerste span van Hoërskool Secunda. Hierdie interaksie het daartoe gelei dat Hein en Hester en die kinders lewenslange vriende van my en Karen geword het. Ek was 'n jong man, so pas begin in die onderwys. Hein was die man met ervaring, 'n onderwysman by die college, 'n man met jarelange ervaring as onderwyser, nie net by die college nie, maar ook by verskeie skole. Hein het so 'n indruk op my gemaak, dat ek hom as my mentor beskou het. 'N man wat sy saak van die begin af op so 'n oortuigende wyse kon stel, dat jy gesukkel het om met hom te verskil. 'N man wat so lief was vir sy vrou Hes, ek het hulle nooit alleen gesien.
Een man wat zo'n passie voor zijn kinders, André, Anel en Marius gehad het, hij het om ingeleef voor hulle, geleef voor hulle, homself ingeleef in hulle doen en laten. Vooral wanneer jullie op die sportterrein was. André, Anel en Marius, jullie pa kon so opgewonden oor jullie en jullie maats se prestaties word. Voor hom het dit gegaan oor die liefde vir kinders en die liefde vir sport. Hier komt die verhaal van Derek Redmond naar voren. Nou weet ik niet, misschien het van u al die verhaal gehoor. Hij was een atleet. Olympische Spelen in 1992 in Barcelona, Spanje. En zijn verhaal is precies soos wat ik voor Hein gezien heb. Derek was geoormerk om die finaal van die 400 meter te winnen en Olympische kampioen te worden. In die finale het hy goed weggespring en hy was goed geplaatst tot so 150 meter in die wedloop in. En toe skeer sy hamstring in die achterste pijvlak en hy sak in mekaar. Voordat daar echter enige hulp bij hom kon wees, het hy opgespring en al hinkende pinkende op een been probeer om die wedloop te voltooi. Toe hy daar by die 100 meter deurgaan, was daar skielike geskarrel in die skare. Sy pa deur die kordon van veiligheidswagte gebars en na sy seun toe gehardloop en hom om die skouer gevat en vir hom gesê, jy hoef dit nie te doen nie. Derek het echter vir hom gesê, pa, ek wil. En sy pa se antwoord aan hom was, as jy dit wil doen, dan sal ek jou help en saam met jou dit doen. Met de staande toejuiging van 65.000 mense, het sy pa hom tot by die wenpaal gehelp en hom toe toegelaat om alleen oor die wenstreep te hardloop. Dit was Hein Barnards. Dit het ook een van sy grootste kenmerke na vore gebring. En ek het hom baie dit sien doen. En dit was om te huil. Om te huil as hy iets groots of moois gesien het. Anel, ek het ander dag vir jou gesê, dat een van die grootste en belangrijkste goed wat jou pa ooit vir my gesê het, is dat jy nooit moet vergeet om te onthou nie. Dit het een groot rol in my loopbaan gespeel en ek het dit met baie mense en ouers by my skool gedeel. Ons het mekaar gereeld gebel en as ek moedeloos was met een probleem, het Hein altyd een antwoord en een oplossing gehad. As jy hom gelukkig en tevrede wou sien, moes jy hom los langs die viswater of langs die sportveld waar sy kinders of kleinkinders deelgeneem het. Hein was een alom gerespekteerde man. Hy het die kinders op die naam geken. Ek praat van die skoolkinders. En selfs jare nadat die kind uit die skool uit was, sou hy hom steeds nog op sy naam noem. Hy was op die Nationale College Raad, plaaslike regering en hier by die kerk groot betrokke en 'n groot rol gespeel. Die klippe en klippies wat Hein in die water ingegooi het, sy rimpelings sal bly uitkring in menige lewens in die gemeenskap van Evander en Sekunda. Hester,
André, Nicolien, Hein en Morney, Anel, Michael en Rein, Marius, Celeste en Marco, Tinus, Tessa en Kinders. Al wat ik weet, is dat die enigste ding in die wereld wat nooit kan sterven, nie, is die mooie herinnering aan een onvergetelijke mens. Ons draai julle familie in ons gebede op en bid dat God julle sal toevou in die holte van sy hand. Esther, by God is wysheid en krag. By hom is raad en insig. Hy gee lig in donker dieptes en hy maak donker plekke lig. Baie dankie vir die groot voorreg om vandag iets oor Hein te kon sê. Dankie julle. Baie dankie Hardy vir die woorde en hulle waardeer dit. Tegnies Johan, ek wil net seker maak, sal die klankbaan werk van hy laaste ene of moet Sarah speel? Maar dis eers vir as ons nou klaar is, maar kyk maar net gauw daar. Geliefdes, sal hy werk. As hulle uitgaan, kan jy dit gebruik. Ek wil net vir die gesin geleentheid gee om hier by die tafel te kom plek neem en dan gaan ons net vanweer die troostdienst, en daar is nie een ter aarde bestelling nie, formele afhandeling, afronding wil mense sê, van die dienst doen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, wanneer ons hier om die foto van Hein staan, wil die felheid van die dode mens amper oorweldig. En dit konfronteer ons met die barheid van dood. Toch is dit juist hier waar gelowiges in Jesus Christus saam met Paulus wil uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Want ons herinner mekaar daarin dat ons wel treur, maar nie soos ongelowig is, sonder hoop nie. Ons staan nie vir Hein vandag aan die dood af nie. Ons weet die Here het om reeds kom haal in maandag. Daarom, ons onthou wat die Here vir ons gesê het, ek is die opstanding, ek is die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En daarom by die dood van 'n ander geliefdes, roep die Here juist ongelowige mense tot bekering. En vir gelowiges roep hy tot 'n nuwe toewyding. Kinders van die Here ervaar in 'n sekere sin 'n stukkie verlange om saam met Hein by die Here te kan wees. Maar intussen weet ons, hy het ook vir jou en my gesê, ook vir julle Esther, ek gaan om vir julle plek gereed te maak. En as ek gegaan en vir julle plek gereed gemaakt het, kom ek terug, sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En kom ons sê dan, saam met Paulus ook in die gees, of ons lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom die eer toe en die heerlikheid tot in ewigheid. Mag dit vasgeknoop wees, julle harte. Ons wil geleentheid gee dat julle die blommiekie kan plaas, en dat julle dan dit sommer hier voor die by die nissie ook doen.
Geliefdes, met hierdie gedagtes, kom ons sê wie die Here is en wie sy hande ons heen gelos het maandag. En in die harte kan die saam met my dan bely. Ons glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ons glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ontvang van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, gelei onder Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf, begrawe en ter helle neergedaal het, maar wat op die derde dag opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, ons Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Here, ons verstaan nie alles nie, maar deur die Gees weet ons dat U ook hier in die besonder die Vader van hierdie familie is, van hierdie vriende. Dankie dat U ons verlosser en trooster is, en soos met Lazarus, dat U ons leed ken en verstaan, dat U huil saam met die familie, maar dat U ook vir hulle krag gee, Heilige Gees, gee krag vir die volgende tree, om opnuut tot dade in Christus gesterk te word, net tot die eer alleen. Amen. Liefdes, as die klank nou gaan reg werk, is daar een trompetgedeelte, hulle gaan vooruit beweeg en dan kan u uitvolg, u gaan na die Walker Park Golf Club toe en u kan daar saam verversings geniet.